is werklik waar net iets fantasties daaroor om in die natuur te wees. Om hier so by 'n stroompie te kan staan. En die rustigheid en vrede te kan ervaar. Daar is 'n rivier op die plateaurand wat genoem word die Treur rivier. En as jy die Oost-Transvaal, destyds Oost-Transvaal in Mpumalanga ken, daar ons in die gebied van Sabie en Pelgrimsrus en al daai, dan mag jy miskien bekend wees met 'n plekkie genaamd Burkslag se Kolkgate. Nou, ek is nie nou by Burkslag se Kolkgate nie, maar dit is bietjie raserig daar. So ek is op 'n stiller plekkie dat jy daarom kan hoor wat ek sê. En by Burkslag Kolkgate kom die Treur rivier by 'n ander rivier uit. En ek sal graag vir die verhaal wil vertel van hoe die Treur rivier sy naam gekry het. Jy mag vertroud wees met die voortrekkerleier Hendrik Potgieter. Nou, soos al die ander voortrekkers, het hulle gesê dat hulle soek 'n land wat beter is. Hulle wil nie onder die dwingelandy wees van 'n vreemde volk. Hulle wil vryheid hê. En hulle wil daar's 'n beter land wat vir hulle voorlê en hulle gaan hulle eie weg inslaan en hulle gaan dit gaan soek. En daar was verskeie leiers. Gerrit Maritz en daar was Andries Pretorius en Hendrik Potgieter en 'n reeks van ander. En in 1844 het Hendrik Potgieter sy vrou en sy kinders en van die hele reisgeselskap het die vroue en kinders was hulle gelos by 'n plek genaamd wat hulle het op daai stadium nog nie die Treur rivier genoem nie, maar jy sal nou hoor wat gebeur het. By 'n plek gelos wat hulle gekamp het en die mans was toe af in die rigting van wat destyds as Delagoa Bay bekend gestaan het. Wys nou soontoe, maar oos is eintlik soontoe. So hulle slaan in 'n oostelike rigting na Delagoa Bay, want hulle wil 'n land vestig en hulle wil ook kan handel dryf met die res van die wêreld, sonder dat hulle enigszins op staat hoef te maak op Engelse havens, soos wat by Port Natal was, of andersins selfs in die Kaap. Hy soek 'n ander hawe. Gaan Delagoa Bay toe, en dit was die doel voor oor. Is dit moontlik vir ons om hier iets te vestig, kan ons hierdie stuk grond onself, kan ons vir onself 'n lewe hier maak. Ons soek 'n beter lewe. En hulle was langer weg as wat verwag is. Dis 'n lang reis, dis uitdagend. Daar is soos talle moeilikhede wat hulle in die gesig gestaar het. En dit is nie 'n verrassing dat dit so lank gevat het nie. Hulle was immers, jy weet, dis perde. Daar was nie paaie of enigiets soos dit nie. Jy moes gesukkel het. Dit was nie naasten by so gerieflik te reis as wat het nou is nie. En die reis neem langer, en hulle is langer weg van hulle geliefdes. Die vrouens en kinders is verwag. En die vrouens en kinders kom tot die slotsom, hulle is oorlede. Hulle in hierdie proses het hulle dit nie gemaak nie. En hulle noem die rivier die Treur rivier, weens hulle verlies. Hulle was bedroef, hulle was bedruk. Gesê, dis net te veel vir ons. En hulle draai om en hulle reis weg van daar en rigting, as ek reg onthou, in die rigting van Leidenburg. En hier haal die mans hulle in. En hulle kom met die goeie nuus dat ons kan hierdie eintlik doen, daar so sukses vir ons. En hulle was so bly om vir hulle te ontmoet, om hulle weer te sien. Is hulle noem daai rivier die Blyde rivier. En dis waar Blyde rivier spoort en al daai sy naam vandaan kry. Die Treur rivier, hartseer van die verwydering, en die Blyde rivier, ons is weer met mekaar herenig. En daar wil hulle by mekaar kom, se gesê het is die Burkslag Kolkgate waar 'n man met die naam van Tom Burke 'n groot hoeveelheid goud gevind het. En soos wat ek hierdie verhaal vertel, dan is daar goud wat ons ook kan vind in die Bybel wanneer ons gaan soek oor die. Van daai struweling wat ons deurgaan, daai hartseer van verwydering,
En die disippels was bekend hiermee en Jesus het hulle hierop voorberei. Blaai asseblief saam met my na Johannes 16. Bid gou saam, liewe Here, dankie vir die woord, dankie vir die vreugde daarvan, seën ons asseblief soos ons die woord lees, dat ons kan leer en dienooreenkomstig leef, in Jesus naam, amen. In Johannes 16 is Jesus besig om vir die disippels te waarsku dat hy van hulle verwyder gaan word. Hy sê, in 16 vers 1, hierdie ding het ek vir julle gesê, sodat julle nie mag struikel nie. Hulle sal julle uit die sinagoges bang. Ja, daar kom 'n uur dat elkeen wat julle om die lewe bring, sal dink dat hy 'n diens aan God bewys. En hulle sal dit aan julle doen, omdat hulle nie die Vader ken nie, en my ook nie. En hierdie ding het ek vir julle gesê, sodat wanneer die uur kom, julle kan onthou dat ek vir julle gesê het. Maar ek het dit julle nie van die begin af gesê nie, omdat ek saam met julle was. En nou gaan ek na hom wat my gestuur het. Ek gaan na hom wat my gestuur het. En hy, soos hy dit vertel, dan beklemde hy in vers 6, droefheid het nou hulle hart vervul. Hy sê echter, dit is voordelig as ek van julle weggaan, want wanneer ek weggaan, dan sal ek die trooster vir julle stuur. En ons weet, dit is die Heilige Gees. As hy kom, sal hy die wêreld oortuig van sonde en geregtigheid en van oordeel. Van sonde, omdat hulle in my nie glo nie, geregtigheid, omdat ek na my Vader gaan en julle my nie meer sal sien nie, en van oordeel, omdat die owerste van hierdie wêreld geoordeel is. En hy vertel verder van die Heilige Gees wat ons sal ontvang, en dat hy, wat Jesus is, gaan weggaan. En dan voeg hy by, dat voorwaar, vers 20, ek sê vir julle, julle sal ween en rou bedryf, maar die wêreld sal bly wees. En jylle sal bedroef wees, maar jylle droefheid sal in blydskap verander. Dit sal. Een vrou het droefheid wanneer sy baar, omdat haar uur gekom het. Maar wanneer die kindjie geboor is, dink sy nie meer aan haar benauwdheid nie, om die blydskap dat een mens in die wêreld geboor is. Jylle het dan nou ook droefheid. Maar ek sal jylle weer sien, en jylle hart sal bly word. Niemand neem julle blydskap van julle weg nie. En in daardie dag sal julle my niks vra nie. Voorwaar ek sê vir julle, alles wat julle die Vader sal vra in my naam, sal hy julle gee. Tot nou toe het julle niks in my naam gevra nie. Bid en julle sal ontvang, sodat julle blydskap volkome sal wees. En hierdie gedagte van blydskap volkome is ietsie wat ons baie sien in Johannes. Dit is in 15 vers 11. Jesus sê, dat bly in my, soos wat hy en die Vader is, moet ons in hom bly. As ons in hom bly, dra ons veel vrug, want sonder hom kan ons niks doen nie. Johannes 15 vers 5. En Johannes 15 vers 11 sê, ek lees van vers 10, as julle my gebooie bewaar, sal julle in my liefde bly, net soos ek die gebooie van my Vader bewaar en in sy liefde bly. Dit het ek vir julle gesê, dat my blydskap in julle kan bly, en julle blydskap volkome kan word, weer die gedagte van volkome blydskap, in die teenwoordigheid van die Here. In Johannes 17, is dit Jesus' hoë priesterlike gebed, en hy vertel van die verbintenis wat hy het met die Vader. En Johannes 17 vers 13 sê, nou kom ek na u toe, ek spreek hierdie dinge in die wêreld, sodat hulle my blydskap volkome in hulle kan hê. En Johannes praat weer van die volkome blydskap. In 1 Johannes 1, hy verduidelik, vanaf vers 3, wat ons gesien en gehoor het, verkondig ons aan julle, sodat julle gemeenskap met ons kan hê, en ons gemeenskap is met die Vader en met sy Seun, Jesus Christus. Ons skrywe hierdie dinge aan julle, sodat julle blydskap volkome kan wees. Waar is volkome blydskap beskikbaar? Want ons is, baie van ons is dat ons treur en ons ween oor die omstandighede in die wêreld. Dit gaan swaar, dis nie maklik nie, dis 'n opdraande stryd. Ons geliefdes is siek, of hulle het miskien al afgesterf, en ons trek swaar, want daar is soos vervolging vir diegene wat God vrugtig wil lewe, diegene wat getrou wil staan
op die woord. Hulle sal vervolg word. Die woord beloof dit vir ons. Nou, hoe kan het wees dat ons te midde van verwydering, te midde van vervolging, hoe kan het wees dat ons blydskap volkome kan wees? Want ons is saam met die Here Jesus Christus. Ons is saam met hom. Want die Heilige Gees is aan ons gegee. Maar al hierdie is heeltemal onmoontlik indien ons nie werklik die tyd neem om saam met Jesus te stop, stil te staan, te gesels met hom, te praat. En het werk best op 'n plek soos die. En nie almal van ons het 'n spruit in ons agterjaard nie. Dit is gewoonlik ver wat ons moet gaan om te kom by 'n plek soos die. Maar ons kan selfs in ons eie huis, te midde van die harwar en gewoel in die stad, dan kan ons in ons binnenkamer ingaan, ons maak die deur toe. En ons bid tot die Here. En ons bring daai tyd deur met hom. En hy sal vir ons herinner, die Heilige Gees sal ons herinner aan alles wat Jesus gesê, alles wat ons moet onthou. Sy naam is nie te vergeefs, die trooster nie. En ons sien uit na daai dag wanneer ons finaal herenig sal word. En Johannes maak weer 'n stelling daaroor in 2 Johannes. Sy tweede sendbrief. 2 Johannes 1 vers 12. Alhoewel ek baie het om aan julle te skrywe, wou ek dit nie met papier en ink doen nie, maar ek hoop om julle na julle te kom en van mond tot mond te spreek, sodat ons blydskap volkome kan wees. Hoe sien ons nie uit na die dag wat die Here Jesus Christus terugkeer? Hoe sien ons nie uit na die dag wat Jesus terugkeer en hy neem ons na hom toe en al die trane gaan afgevee word en ons sal vir ewig wees saam met hom, saam met die Vader en daar sal nie meer hierdie verwydering plaasvind nie. En al die hartseer van die verlede gaan verby wees. Net soos wat die vroue en die kinders van Hendrik Potgieter se reisgeselskap nie meer gedink het aan die verwydering en die seer wat hulle gehad het nie. Hulle was dankbaar omdat hulle weer saam was. Op daai dag dan sal ons weer saam kan wees, maar ons gaan onmoontlik nie op daai dag saam met die Here wees as ons nie nou reeds saam met hom 'n pad stap, saam met hom hierdie kort oomblikke neem om tot hom te bid, te lees wat hy vir ons sê, die Heilige Gees te vertrou, sy leiding te volg. Dink net as Hendrik Potgieter 'n brief geskryf het vir sy vrou. Stuur 'n boodskap en sê, hoor hier, stuur hom. Gou tik hy daar so ietsie vir sy posduif. En hy stuur vir sy posduif, gaan gee dit gou vir sy vrou. Ek weet nie wat sy vrou se naam is nie, vergewe my. Sê nou haar naam was Martha. Dan sê hy, gaan vat hierdie vir Martha en sê vir haar, ek is baie lief vir haar. Gaan sê dit vir haar. Sê vir haar, kom terug. Sê vir haar dat sy hoef nie te bekommer nie, ek sal vir haar kom haal, ek sal by haar gaan wees. Daar gaat jy. Wat sou dit vir Martha se hart beteken het, as dit sy vrou se naam was? Dit sou vir haar met blydskap gevul het, want sy weet haar man leef. Sien die parallel. Wanneer ons die woord lees, wanneer ons die Here vertrou, wanneer ons stap vir stap saam met hom gaan, dan kan ons saam met hom volkome blydskap hê, selfs op hierdie aarde. Moet jy weet, God is met my. En dan maak in die saak van die uitdagings wat ons in die gesig staar nie, dit wat ons vir ons moeilik maak. Die Here dra vir ons deur. Die Heilige Gees sal vir ons lei. Jesus Christus, die Alfa en Omega, hy sal uitkoms bewerk. En nie net dit nie. Hy kom terug. Hy kom gou. En sy beloning is by hom vir elkeen te gee soos hulle werk sal wees. Liewe Here, baie dankie vir die woord. Baie dankie, liewe Heer, dat hierdie u liefdesbrief is aan ons. Dankie, liewe Heer, dat ons kan weet dat deur om dit te lees, deur om dit te bepeins, deur om tot u te bid, deur om stil te word, dan gaan ons nie treur hier nie, maar dan kan ons blydskap hê,
En ons sien uit na daai dag wanneer ons blydskap volkome sal wees, wanneer ons die aangesig tot aangesig sal sien. Mag ons elkeen werk neem daarvan, liewe Heer, om tyd te neem om met U te gesels. Mag ons elkeen werk maak daarvan, liewe Heer, om op die roepstem te antwoord waar U sê, gaan, dat ons vir mense sal, nou met hulle sal praat, hulle sal bemoedig, hulle sal vertel, Jesus keer weer terug, glo in hom, en jy sal gered word. Liewe Here, ek bid, dat elkeen wat hierdie boodskap hoor, gevul sal word met blydskap en hoop, om te vertel van U, die wonderlike verlosser, U het gegaan om vir ons 'n plek te berei, en U kom terug om ons te kom haal. Dankie, liewe Here. In Jesus naam. Amen. Seënwense.